Hallo julle, is Nelie van Sofie. Ek staan vandag hierso by Johan Kloete. Ons het vandag die twee broers Dormers en twee seuns Saffoks gehad. Johan, vertel my net 'n bietjie, jy weet, hoe dis ek reg is. Onthou ek, jy weet, dis ons eerste veiling laas jaar gewees saam met jou en dis nou 'n volle jaar na die volgende een toe. Jy weet, hoe was jou ervaring nou, jy weet, van laas jaar na hierdie jaar toe? En dan weet net 'n bietjie oorsig van die veiling. Hier is ou Nelie, nee, ek moet sê dankie vir die voorreg. Ja, vir my 'n groot seëning om nou in die bedryf te wees en nou van laas jaar af bietjie op my senuwees, hierdie jaar het bietjie meer vlot dink ek verloop dalk. Baie lekker veiling gehad. Ek meen al die diere het goed verkoop. Ek dink ons het regtig nêrens gehak nie. Ek meen ons het goeie pryse gekry deur die bank vir die Saffoks, sowel as die Dormers en selfs met die ooi lammers goeie pryse behaal. Ek dink die ou kan klaar in nou se tye nie. Ja. Nee, ek dink, jy weet, as mens gaan kyk na die ooi lammetjies wat gekoop het, het regtig baie goeie pryse gegaan. Verseker, ja, lekker pryse. Maar Johan, kan jy my so 'n bietjie vertel oor die twee vleisrasse, jy weet, kom ons sê punte wat mens voorna kan Nee, dis uitstekende twee vleisrasse regtig wat baie goed is in die bedryf. Safok wat bietjie 'n kleiner genepool het, wat uitstekend doen in die bedryf, in die stoetbedryf, en selfs die Dormers wat ons eintlik baie baie goeie pryse sien in die bedryf, in die stoetbedryf. Maar hoofsaaklik spesifiek vandag nou teeler wat hoofsaaklik teel vir kruisteeling met die merinos vir die tweede kuddes wat die ouens pasterlammetjies opsit, uitstekende groei kry op lammers en die stoet skoon ook. Ek het kliënte wat met skoon Dormers kommersieel ook boer en dis ongelooflik die vrugbaarheid wat jy sien, die besettings wat hulle kry, is ongelooflik, die tweelingpersentasies en al daai goeders. So wat twee ongelooflike rasse dink ek wat dit betref. En Ja, jy weet, dis altyd jy wil vrugbaarheid hê. Yes, seker. En ek gaan nou iets sê, jy weet, almal vra altyd, is dit 'n ding wat jy kommersieel op die veld kan boer of is dit 'n ding wat konstant moet vervoer word? En ek wil, jy het nou net gesê jy kan kommersieel in die veld met hulle boer. Definitief, jy kan kommersieel. Enige dier moet jy na kyk, soos wat jy maar na alles kyk, maar definitief jy kan 'n Dormer kommersieel ook boer, 100%. Ja. Maar Johan, baie dankie. Dit bly altyd voorreg. Dankie. Was lekker. Ek waardeer. Ons sien uit vir die toekoms. Lekker om saam met julle te werk. Ja, Daar's hy. dankie hoor.